Môre. Het jy al ooit gevoel dat jy sagmoedig as swakheid sien? Dat as jy nie beklei nie, jy dalk gaan verloor? Of dat as jy stil is, jy dalk hulle sal toelaat om oor jou te laat loop? Ons gaan vanoggend aan by Matteus 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. En ek dink aan Johannes. Ja, daardie Johannes. Die een wat Jesus en Jakobus Boanerges genoem het. Hy was die een wat vuur van die hemel wou afroep. Hy het gesê, Here, moet ons hulle nie maar laat verbrand nie. Maar dan, daar's 'n oomblik waar Johannes sien hoe Jesus sag bly. Waar hy hoor hoe Jesus sê, leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Waar hy besef, die koning van die hemel beklei nie met geweld nie, hy oortuig met liefde. Johannes, die vurige, word die een wat later in sy briewe sê, liewe kinders, laat ons mekaar lief hê. Dis dieselfde man wat aan die voete van die kruis gestaan het, nie met 'n swaard nie, maar met 'n hart wat verstaan. Sagmoedigheid is nie 'n swakheid nie, dis krag onder beheer. Het jy geweet, sagmoedigheid is hoe God werk. Jesus sê nie, beklei vir die koninkryk nie. Hy sê, wees sagmoedig en jy sal dit erf. So wat van jou? Is daar mense wat jy wil reghelp met harde woorde? Wat dalk eintlik sagmoedigheid nodig het? Is daar 'n situasie waar jy probeer beheer uitoefen? En Jesus nooi jou om sag te wees. Kom ons bid saam. Here Jesus, leer my u pad van sagmoedigheid. Ek wil nie net beklei nie, ek wil volg. Ek gee my reg om altyd reg te wees op, want ek kies u sagmoedigheid, soos u dit kies. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, Johannes was een van die donderseuns, maar u het hom verander. En u kan my ook verander. En onthou, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet.